In die naam van ons Here Jesus bly vir elkeen wat hier is en ook vir u wat ingeskakel het. Vanoggend wil ek met u praat oor 'n wonderlike tema wat ons nie aldag oor preek nie, maar iets om oor te dink terwyl ons op aarde lewe. Met hierdie gedagte sal ek gaan met leë hande en so my Heer ontmoet. Die tema is krone voor God se voete. Krone voor God se voete. Tema daar God se troon. Ek lees in Openbaring 1:4 vers 1 tot 11. Openbaring hoofstuk 4 vers 1 tot 11. Krone voor God se troon. Na hierdie dinge het ek gesien, kyk, 'n geopende deur in die hemel. En die eerste stem wat ek soos 'n bassein met my gehoor spreek het gekom en gesê, kom op hierheen en ek sal jou toon wat na hierdie dinge moet gebeur. En dadelik was ek in die gees en kyk, daar staan 'n troon in die hemel en een sit op die troon. En hy wat daarop sit het in sy voorkoms gelyk soos die steen jaspis en sardius. En rondom die troon was 'n reënboog wat in sy voorkoms gelyk het soos 'n smarag. En rondom die troon was daar 24 trone. En op die trone het ek die 24 ouderlinge sien sit. Nou die 24 ouderlinge verteenwoordig eintlik die mensdom in die eerste plek. In die tweede plek is daar ook kommentare wat sê die 24 verteenwoordig die Ou Testament en die Nuwe Testament. 12 stamme van Israel, die uitverkore geslag, Ou Testamenties, en die 12 apostels, Nuwe Testament. So dis min of meer die betekenis van die 24 ouderlinge, 12 stamme van Israel, 12 apostels, Nuwe Testament, Ou Testament, maar in geheel verteenwoordig hulle die mensdom, die verloste skaap. En hulle was bekleed met wit klere en hulle het goue krone op hulle hoofde gehad. En daar het weerligte en donderslae en stemme uit die troon uitgegaan en 7 vuurvakkels wat die 7 geeste van God is, het voor die troon gebrand. Nou God het nie 7 geeste nie, die 7 verwys na die volmaaktheid. En die 7 geeste verwys na die volmaaktheid van God. En voor die troon was daar 'n see van glas soos kristal en in die middel van die troon en rondom die troon 4 lewende wesens vol oë van voor en van agter. En die eerste lewende wese was soos 'n leeu. Die tweede lewende wese was soos 'n kalf, en die derde lewende wese het 'n gesig gehad soos 'n mens, en die vierde lewende wese was soos 'n arend wat vlieg. En die 4 lewende wesens het elkeen vir homself 6 vlerke gehad, en hulle was rondom en van binne vol oë, en hulle het sonder ophou dag en nag gesê, heilig, heilig, heilig is die Here God die Almagtige, wat was en wat is en wat kom. En elke keer as die lewende wesens heerlikheid en eer en danksegging gee aan hom, wat op die troon sit, wat tot in alle ewigheid lewe, val die 24 ouderlinge voor hom neer, wat op die troon sit en aanbid hom, wat tot in alle ewigheid lewe, en hulle werp hulle krone voor die troon en sê, U is waardig, o Here, om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag, want U het alles geskape en deur U wil bestaan hulle en is hulle geskaap. 24 ouderlinge het van hulle troon afgeklim, hulle was op trone met kroon op hulle koppe, en hulle krone neergewerp. Nou is 'n skerp woord, asof dit is, as hulle gooi ek sommer net daar neer. En ek het na die oorspronklike Grieks gaan kyk, dis eintlik hulle het hulle trone kom sit aan die voete van hom wat sit op die troon. Dit was 'n gebaar van aanbidding en
toewyding aan die een wat hulle sê, U is waardig om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag, want U het alles geskape en deur U wil bestaan hulle en is hulle geskaap. Nou daar's 5 krone en ek gaan kortliks daarna verwys, want ek het 'n reeks oor dit gepreek, dink min of meer 2015. Die 5 krone wat jy en ek kan verwerf terwyl ons hier op aarde lewe, om eendag te kan hê om vir God te gee as 'n aanbiddingsgebaar, is belangrik. Daarom het ek dit reg in die begin met die inleiding gesê, moet ek gaan met leë hande en so my Heer ontmoet, of gaan ek krone hê, krone wat my aanbidding aan hom gaan verklaar, aan hom bewys dat ek hom meer eer as dalk die beste besitting wat ek ooit op aarde bymekaar kan maak. Nou die eerste kroon noem ons die onverwelklike of oorwinnaarskroon. Ek lees daarvan in 1 Korintiërs hoofstuk 9 vers 24 en 25, die onverwelklike, teendeel al hierdie krone gaan onverwelklik wees, maar ons noem dit dan maar die oorwinnaarskroon, die kroon van die wedloop van die lewe. Ons lees daarvan in 1 Korintiërs 9 vers 24 en 25, weet julle nie dat die wat op die baan hardloop wel almal hardloop, maar dat een die prys ontvang nie. Hardloop sodat julle dit sekerlik kan behaal. Met ander woorde, jy moet alles inspann om seker te maak jy kry die prys. Dis wat hy sê. Almal hardloop. Nou in hierdie wedloop van die lewe hardloop ons almal, maar ons moet so hardloop dat ons seker maak dat ons wel eerste gaan eindig. Dis toewyding, gedissiplineerdheid en oorgawe waarmee jy God dien. Hardloop sodat jy dit sekerlik sal ontvang. En elkeen wat aan 'n wedstryd deelneem, onthou hom in alles. Hulle nogal om 'n verwelklike krans te ontvang, maar ons 'n onverwelklike. So ons gaan 'n krans, 'n kroon ontvang wanneer ons hierdie wedloop van die lewe gaan eindig, maar jy gaan hom alleen ontvang as jy volhard het tot die einde. As jy in jou gees gedissiplineerd was en jou by die reëls van die spel gehou het, dat jy nie aan die einde gediskwalifiseerd word, maar dat jy die wedloop van die lewe so sal hardloop, dat jy weet, daar's 'n kroon, die kroon wat genoem word die oorwinnaarskroon, en dis een van die krone wat jy en ek waarskynlik gaan ontvang. Die tweede kroon is die sielewennerskroon, of die kroon van blydskap. Sielewennerskroon, of die kroon van blydskap. Ons lees daarvan in 1 Tessalonisense hoofstuk 2 vers 19 en 20. 1 Tessalonisense 2 vers 19 en 20. Paulus skryf aan die gemeente van Tessalonika. Hy sê in vers 19, want wie anders as julle is ons hoop of blydskap of kroon van roem in die teenwoordigheid van ons Here Jesus Christus by sy wederkoms. Wat hy eintlik sê, as Jesus gaan kom, dan moet ons op 'n manier bewys lewer dat ons mense se lewens beïnvloed het ten goeie vir die koninkryk van die hemele. En in hierdie konteks verwys hy na die gemeente van Tessalonika en sê dat hulle is sy hoop en sy blydskap, want hy gaan 'n kroon ontvang by sy wederkoms. Want julle is ons eer en blydskap. Dis waarom hy in vers 20 eindig. Nou die woordjie eer, dink ek het meer die betekenis van, dis my 'n voorreg om julle te kon vertel van die Here Jesus en julle gemeente te kon bedien, wat uiteindelik die voorreg wat ek gehad het, gaan vir my help om hierdie kroon
van blydskap op die sielewennerskroon eendag te ontvang. Nou wil ek net dit sê, onmiddellik sal party mense dink, ja, maar dis die pastoor en die dominee wat hierdie kroon gaan ontvang. Dis nie so. Almal het 'n invloed op almal. Jou lewe is veronderstel om 'n lig in 'n donker wêreld te wees. Jou lewe is veronderstel om sout van die aarde te wees. Jou lewe is veronderstel om mense te beïnvloed wanneer hulle Christus in jou en deur jou sien lewe. In daardie mate sal jy ook 'n sielewenner wees. En dit is ook so dat die lewe wat jy in God ontdek het deur Christus Jesus, is 'n lewe wat jou eintlik 'n passie gee om vir mense te vertel wat jy ontvang het. In daai mate word jy eintlik 'n evangelis, 'n sendeling, 'n getuie, iemand wat ander se lewens kan bereik en hulle vir die koninkryk van die hemele kan wen. Nou hoor wat sê Daniël hoofstuk 12 verse 2 en 3. Daniël 12 vers 2 en 3. En baie van die wat in die stof van die aarde slaap, sal ontwaak, sommige tot die ewige lewe en sommige tot groot smaadheid vir ewig afgrysing. En die verstandiges sal skitter soos die glans van die uitspansel, en die wat baie tot regverdigheid lei, soos die sterre vir ewig en altoos. Jy gaan skitter soos 'n ster wanneer jy mense vir God se koninkryk wen. Nou Spreuke 11:30 sê hy wat siele win is wys. Belangrik om 'n sielewenner te wees. En dit beteken nie noodwendig agter 'n kansel nie, dit beteken nie noodwendig in 'n tent nie, dit beteken nie noodwendig op die hoeke van 'n straat waar jy dalk die evangelie verkondig soos ons daarmee groot geword het. Dit beteken dat jy lewe op so 'n manier dat ander mense sal sê, maar ek wil ook soos jy Jesus se navolger wees. Tweede kroon, sielewennerskroon of die kroon van roem en blydskap. Derde kroon is die kroon van die lewe of martelaarskroon. Kroon van die lewe of martelaarskroon. Ons lees hiervan in Jakobus 1 vers 12. Jakobus 1 vers 12 sê, salig, gelukkig, is die ander woord, is die man wat versoeking verdra. Want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang, wat die Here beloof het aan die wat hom liefhet. As jy die toets van versoeking kan weerstaan, as jy nie toegee aan die beproewinge en versoekinge van die lewe en halfpad gaan sit en die wedloop van die lewe nie voltooi nie, maar jy is bereid om te volhard te midde van die moeilikhede van die lewe, te midde van die toetse wat die lewe jou bied, te volhard in die geloof en vertroue in God, sê hy, salig is die man. En as hy die toets deurstaan, sal hy die kroon van die lewe ontvang. So die derde kroon is die kroon van die lewe of die martelaarskroon, waar jy bereid is om te sterwe vir Christus. Hiervan lees ons dan ook in Openbaring 2 verse 10. En dit gaan nie oor beproewing, versoeking, nie net soos wat ons maar gewoond is aan, moet ek drink of moet ek nie drink nie, moet ek rook, moet ek nie rook nie, moet ek steel, moet ek nie steel nie, moet ek lieg, moet ek nie lieg nie, moet ek ontrou wees of moet ek nie ontrou wees nie. Dit is nie meer net dit nie, dit gaan oor dat jy bereid is om te sterwe vir wat jy glo. Daarvan lees ons dan ook in Openbaring 2 vers 10, vrees vir niks wat jy sal ly nie. Kyk, die duiwel gaan sommige van julle in die gevangenis werp, sodat julle op die proef gestel kan word. En julle sal 10 dae lang verdrukking hê, wees getrou tot die dood toe, en ek sal jou die kroon van die lewe gee.
Derde kroon, kroon van die lewe. Hy en sy wat bereid is, te midde van stryd, te midde van moeilikheid, te midde van versoeking en beproewing, aan die Here vas te hou, en selfs so vas te hou, dat jy bereid is om te sterwe, vir dit wat jy glo. Die vierde kroon, is die kroon van geregtigheid, of die wederkomsverwagtingskroon. Kroon van geregtigheid of die wederkomsverwagting kroon. Nou soos dit sê, het dit te doen met die gedagte dat daar 'n wederkomsverwagting in jou hart sal wees. Nou ons lees hiervan in 2 Timoteus hoofstuk 4. 2 Timoteus hoofstuk 4 en ek lees die 8de vers. Verder is my weggelê, miskien ek vers 6 ook aflees, want dit gaan oor sy sterwensmomente. Want ek word alreeds as 'n dankoffer uitgegiet, vers 6, en 'n tyd van my heengaan is naby. Ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, die oorwinnaarskroon, die kroon van die wedloop van die lewe. Ek het die geloof behou. Verder is my weggelê die kroon van die geregtigheid. Geregtigheidskroon, wat die Here die regverdige regter my in die dag sal gee, nie aan my alleen nie, maar ook aan almal wat sy verskyning liefgehad het, 'n verwagting gehad het, dat die Here Jesus gaan kom. So dis 'n kroon van geregtigheid, of die kroon van die wederkomsverwagting. Nou het ek hierdie geskryf, op watter manier is jou wederkomsverwagting nog brandend? Jy sien, ons raak so gemoeid met die dinge van die lewe, met die sonde wat ons so maklik omring, die sonde, dat ons vergeet dat daar is eintlik iets na waarna ons kyk. En dis die wederkoms van die Here Jesus Christus. Of hy dan gaan kom op die wolke, en of hy gaan kom soos 'n dief in die nag, en of hy gaan kom met my sterwe, hy gaan kom. En jy en ek moet altyd gereed wees. Ons moet beplan asof God nooit kom nie, maar leef asof hy nou sal kom. Dan moet 'n verwagting in my gees wees, dat die Here my enige tyd gaan kom haal, en hierdie verwagting, wat brandende in hom is, en ek leef op 'n manier, omdat ek hom gedurig verwag, gaan veroorsaak dat ek hierdie kroon van geregtigheid sal ontvang. En dis nie verniet dat dit ook die kroon van geregtigheid genoem word nie, want jy leef in jou verwagting na sy wederkoms in 'n lewe van geregtigheid. Omdat jy in hom geregverdig is, en omdat jy alle sonde, leuns en donkerheid in jou lewe verban het, en jy leef 'n lewe wat reg is voor God. Die 5de kroon, kroon van heerlikheid of die herlike versorgingskroon. Dit sluit baie naby aan die sielewennerskroon, die twee gaan amper hand aan hand. Want wanneer jy iemand na die Here toe lei, het jy eintlik die verantwoordelikheid om daai persoon ook te versorg. Om daai persoon te mentor, om vir daai persoon daar te wees wanneer hy of sy die Here mag nodig het. Nou ons lees van die kroon van heerlikheid of die herlike versorgingskroon in 1 Petrus hoofstuk 5 vers 1 tot 4. 1 Petrus 5 vers 1 tot 4, ek vermaan die ouderlinge onder julle, ek wat 'n mede-ouderling en getuie van die lyde van Christus is, wat ook 'n deelgenoot is van die heerlikheid, wat geopenbaar sal word, hou as herders toesig oor die kudde van God, wat onder julle is, nie uit dwang nie, maar gewilliglik, nie om vuil gewin nie, maar met bereidwilligheid, ook nie as heersers oor die erfdeel nie, maar as voorbeelde vir die kudde, en wanneer die opperherder verskyn, sal julle die onverwelklike kroon van heerlikheid ontvang. Net so moet julle jongeres aan die oueres onderdanig wees.
En wees almal met ootmoed bekleed, in onderdanigheid aan mekaar. Want God weerstaan die hoogmoediges, maar die nederiges gee hy genade. En ek weet nie hoe ek vers 5 gelees het, want ek moes net by vers 4 gelees het. Miskien moes iemand dit gehoor het om onderdanig te wees. Maar in elk geval, die onverwelklike kroon van heerlikheid vir hulle wat die kudde oppas. Nou, dit is heel waarskynlik van toepassing op die herders van gemeentes, predikante, maar is meer as net dit gaan oor selleiers, mense wat verantwoordelikheid aanvaar vir die sieletoestand van ander mense. Jy as vader in jou huis is ook 'n herder veronderstel om te wees, en jy moet ook na jou eie kudde kan omsien, so jy sal ook rondom dit beoordeel word, of beloon word. So ons almal is deel van al die krone, en is nie net vir sekere mense alleen uitgesit. Dis so dat sekere bedieninge en sekere gawes dalk waarskynlik in die voortou gaan staan, maar aan die einde van die dag, almal van ons moet kwalifiseer vir al hierdie krone of sommige van hierdie krone. En jy en ek moenie staan met leë hande eendag voor die Here nie. Nou, die kroon van die heerlikheid of die herderlike versorgingskroon het ek net so 2 skrifte ingewerk. Ek wil dit graag net aanhaal en dan gaan ek afsluit. Onthou, die kroon van heerlikheid hou toesig oor die kudde, nie uit vuil gewin of deur as heersers op te tree nie, maar as voorbeelde. Nou lees ek in Genesis 4, die heel vroegste skrif in die Bybel wat praat van herderlike versorging. Genesis 4 vers 6 tot 10 is die storie van Kain en Abel. En die Here sê vir Kain, waarom is jy kwaad en waarom laat jy jou hoof hang? Is daar nie verheffing as jy goed doen nie, en as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor die deur, en sy begeerte is na jou, maar jy moet daaroor heers, jy moet die toets deurstaan, né? En Kain het met sy broer Abel gepraat, en toe hy in die veld was, het Kain teen sy broer Abel opgestaan om doodgeslaan. Toe sê die Here vir Kain, waar is jou broer Abel? En hy antwoord, ek weet nie. Is ek my broer se wagter? Is ek sy herder om na hom te kyk? Moet ek hom oppas? Was ek my broer se wagter? En hy sê, wat jy gedoen het, die stem van die bloed van jou broer roep na my van die aarde af. Eers kyk wat het vers moet eindig. Ja, tot daar. Wat het jy gedoen, die stem van die bloed van jou broer roep na my van die aarde af. Bloed roep. Ek het al daaroor gepreek. Bloed roep. Bloed praat. As jy by ongelukstoneel verbyry, jy sien lyke gesaai en jy sien die bloed in die pad, dan maak dit jou na. Dit doen iets in jou gees. Jy voel verskriklik. Hoekom? Want jy sien bloed. Baie mense kan nie bloed staan nie, hulle als om 'n flou sal bloed sien. Bloed spreek van die siel van die mens. Dis wat dit sê. Die Bybel sê dit ook, baie uitdruklik in Levitikus. Die lewe is in die bloed. Nou, Kain het sy broer doodgeslaan na hy gewaarsku is. Maar die konteks wat ek nou wil fokus is die hele gedagte, is ek my broer se wagter, moet ek hom oppas? Moet ek hom verskillig staan teenoor ander? Nou lees ons hiervan, dis die laaste skrif in Jesegiel 33. Jesegiel 33 verse 2 tot 11. Mense kan spreek met die kinders van jou volk en sê vir hulle, as ek die swaard vir 'n land bring en die mense van die land neem 'n man uit hulle kring en stel hom as wag vir hulle aan, en hy sien die swaard aankom oor die land en blaas met die bassein en waarsku die mense. Aan die ander woord, as iemand wat kan sien die moeilikheid en hy waarsku, as dan iemand die geluid van die bassein hoor, sal reageer op wat hy waarsku, maar hom nie laat waarsku nie en die swaard hom en neem
en neem hom weg, dan is sy bloed op sy hoof. Jy moet weet, skiet ek dit weer lees. As dan iemand die geluid van die bassein hoor, maar hom nie laat waarsku nie, ander woorde, as jy hoor, jy moet jou tot God bekeer, jy wil dit nie doen nie, en die swaard kom, en neem hom weg, dan is sy bloed op sy hoof, ander woorde, dan jy self verantwoordelik vir jou eie siel, né? Hy het die geluid van die bassein gehoor, maar hy het hom nie laat waarsku nie, sy bloed is op hom, maar as hy hom laat waarsku, dan red hy sy siel, so as hy reageer op die waarskuwing, dan kan hy homself red in die proses. As daarenteen die wag die swaard sien kom en met die bassein nie blaas nie, as hy nie waarsku nie, sodat die mense nie gewaarsku is nie en die swaard kom en neem 'n siel uit hulle weg, dan is hy deur sy ongeregtigheid weggeneem, maar sy bloed sal ek van die hand van die wag eis. Is ek verantwoordelik vir die ander een se welvaart? Baie duidelik. As ek hom nie waarsku nie, as hy gewaarsku is, en hy reageer, en hy gehoor aan die feit dat hy hom tot God moet bekeer, en sy lewe moet verander, dan het hy sy siel gered. Maar as hy nie wil luister na hom gewaarsku het nie, dan is sy bloed nie op my hand en maar op sy eie. En jy mensekind, ek het jou as 'n wag oor die huis van Israel aangestel, as jy 'n woord uit my mond hoor, moet jy hulle van my kant waarsku, jy moet hulle sê wat ek vir hulle wil sê. As ek aan die goddelose sê, o goddelose, jy sal sekerlik sterwe, en jy spreek nie om die goddelose vir sy weg te waarsku nie, dan sal hy, die goddelose, deur sy ongeregtigheid sterwe, maar sy bloed sal ek van jou hand eis. Maar as jy die goddelose waarsku vir sy weg, dat hy hom daarvan moet bekeer en hy hom nie bekeer van sy weg nie, dan sal hy deur sy ongeregtigheid sterwe, maar jy sal jou siel red. En jy mense kan sê aan die huis van Israel, so het ek gesê, gewis ons oortredinge en ons sondes is op ons en daardeur teer ons weg. Hoe kan ons dan lewe? Sê vir hulle, soos waar as ek leef, spreek die Here, gewis, ek het geen behaag in die dood van die goddelose nie, maar daarin dat die goddelose hom bekeer van sy weg en lewe. Bekeer julle van julle verkeerde weë. Waarom tog wil julle sterwe, o huis van Israel? Dis die bekeringsboodskap reg deur die eeue. As jy nie luister wat God sê nie, van jy sterwe. En as God vir jou sê om iemand te waarsku en jy waarsku hom nie, sy bloed op jou hand. Sy bloed roep na God. Ek praat nou met 'n ouer, weet nie wat te eet. As jou kind God nie wil dien nie, moet jy hom waarsku. Anders is sy bloed op jou hand. As jy hom gewaarsku het en hy wil God nie dien nie, is sy bloed op sy eie hand. Jy kan nie jou blind hou vir jou kind se foute nie. Jy het 'n verantwoordelikheid. Jy en ek werk vir 'n kroon van heerlikheid. Ons werk vir 'n kroon wat ons uiteindelik aan Jesus se voete gaan neerlê. Is ek my broer se wagter? Ja, jy is jou broer se wagter. Jy het 'n verantwoordelikheid om mense te vertel dat hulle Jesus nodig het. Jy het 'n verantwoordelikheid om mense te wys op hulle sondige weë, en ek weet mense wil dit nie hoor nie, maar ons het 'n verantwoordelikheid. En wanneer jy jou verantwoordelikheid nakom, is jy besig om 'n kroon te verwerf. Nou ek sluit af. Krone voor God se troon. Nou wat is die doel daarvan? Eerste plek maak ons krone by mekaar. Ek het vir jou die 5 gewys. Die oorwinnaarskroon van die wedloop van die lewe, die sielewinnerskroon, die kroon van die lewe of die martelaarskroon, kroon van geregtigheid, die wederkomsverwagtingkroon en die kroon van heerlikheid, die heerlike versorging om te gee vir ander. En dit sluit baie aan by die hele sielewinnerskroon gedagte sowel. Nou, dis die verskillende krone wat die Bybel vir ons uitwys wat ons eendag
met ons sterwe gaan ontvang. Nou daar gaan 'n dag aanbreek, 1 Korintiërs 5 vers 10, waar almal voor die troon gaan staan en beoordeel gaan word. Sommige gaan 'n prys ontvang en ander gaan nie. Hulle gaan skade ly soos deur vuur heen. Dis wat 1 Korinte hoofstuk 3 weer vir ons sê. So dis belangrik, terwyl ek hierdie wedloop van die lewe hardloop, terwyl ek die Here dien, dat ek in die proses so sal lewe, dat ek krone verwerf. Om wat mee te doen? Om te sê, mooi so, goed gedoen almal. Jy het volhard. Jy was goed. Ja, sekerlik. Maar daar gaan nie plek wees vir selfwaan in die hemel. Jy gaan nie eens aan dink om te sê, mooi so, you've made it. Want die self eie ek sal nie meer op die troon wees. Jy gaan, soos wat die Bybel daar vir ons verduidelik, van die 24 ouderlinge, wat, ek wil graag net gou daar weer lees vers 3. Nee, nie vers 3, vers 4. En rondom die troon was daar 24 trone, wat op trone gesit, en op die trone het ek die 24 ouderlinge sien sit, bekleed met wit klere en het goue krone op hulle hoofde gehad. Nou, het gaan 'n bietjie moeilik wees om 5 krone op te sit, maar as jy kan, dan kan jy. Krone op hulle hoofde gehad. En dan gebeur iets. Vers 8, en die 4 lewende wesens, elkeen vir homself 6 sterke gehad, hulle was rondom en van binne vol oor, hulle het sonder ophou dag en nag gesê, heilig, heilig, heilig is die Here God die Almagtige, wat was en wat is en wat kom, en elke keer, as die lewende wesens heerlikheid en eer en danksegging aan hom gee, wat op die troon sit, wat tot in alle ewigheid lewe, val die 24 ouderlinge neer voor hom, wat op die troon sit en aanbid hom, wat tot in alle ewigheid lewe, en hulle werp hulle krone voor die troon, hulle sit dit neer op die oorspronklike Grieks, en hulle sê, U is waardig, o Heer, om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag, want U het alles geskape, en deur U wil bestaan hulle en is hulle geskape. Dis 'n daad van aanbidding. Hierdie 24 ouderlinge wat die verloste skaar verteenwoordig, besef dat hulle niks bereik. En dis wat jy en ek ook moet besef. Was dit nie deur sy genade? Ek sou nie die kroon van die lewe ontvang het as hy my nie gehelp het nie. Ek sou nie iemand se lewe ten goeie beïnvloed as hy my nie die genade daarvoor gegee het nie. Paulus sê ek is wat ek is deur sy genade. En dis wat hierdie ouderlinge besef, dis wat hierdie hemelskaar besef. Terwyl hulle op die troon sit, 'n kroon op hulle kop wat spreek van gesag en autoriteit. Ons is tog koningsseuns, koningsdogters, sê die woord van die Here. Maar in hulle posisie van autoriteit en om gekroon te wees, besef hulle ook hulle afhanklikheid. Besef hulle dit wat hulle bereik het, die feit dat hulle gered is als Gods genade. 'n bewustheid van sy waardigheid. U is waardig om te ontvang. En hulle werp hulle krone neer. Hulle sê eintlik, alles wat ek is en wat ek het, is ondergeskik aan U. Krone voor God se troon spreek van, ek het vir God gewerk, en ek het so geleef, dat ek eendag nie met leë hande sal staan, maar dat ek wel krone sal hê, wat ek kan aanbied, en neersit voor sy troon, om vir hom te sê, dankie Here, dankie, dankie dat U my gered het, dankie dat U my gebruik het, dankie dat U my gehelp het deur die toets en die beproewinge van die lewe, dankie Here, krone aan jou voete, U is waardig, alles
is ondergeskik aan U. Gaan jy krone hê om neer te sit aan God se voete voor sy troon. Kom ons bid saam. Vader, die lewe gaan so vinnig verby. Daar is soveel goed wat in ons lewe gebeur, wat ons aandag en ons fokus van U afhaal. Ons stoei en ons worstel met versoekinge en beproewinge van die lewe. En ek wil bid dat vanmôre se boodskap net weer opnuut ons gedagtes sal vestig. Ons lewe vir veel meer as net hierdie lewe. Ons lewe vir veel meer as 'n pensioentjie wat ons bymekaar moet maak. Of 'n paar rand in 'n rekening om 'n mooi kar te koop of 'n huis te koop. Ons lewe vir veel meer. Ons lewe om krone te besit, wat ons eendag aan U voete sal sit, om te sê, U is waardig. Alles wat ek is en wat ek het, is deur God se genade. En ek wil bid, Here, diegene wat hierdie woord hoor, diegene wat hierna gaan kyk, dat hulle vanmôre net weer 'n bietjie kyk na hulle eie prioriteite. Ons moet leef in 'n wêreld waar ons sekuriteit moet bou. Ons moet werk, sodat ons bietjie veiliger kan voel. Maar Here, aan die einde van die dag, daar's geen lewenspolis wat ooit kan waarborg dat ons die ewige lewe het nie. Geen uitbetaling van watter polis ook al kan vir my waarborg dat ek eendag voor die troon van God se genade sal kan staan. En daarom bid ek dat ons te midde van ons worsteling en ons soeke na sekuriteit en geld en roem en eer en al die goed, dat ons tog net ook in gedagte sal hou. Moet ek eendag staan voor God met leë hande? Moet ek eendag so my God ontmoet? Help my om vanmôre net te besef, daar's 'n kroon te wen. Daar's beloning te kry. En die beloning is nie dat ek daaroor kan roem en myself daarmee op die skouer kan klop nie. Die beloning is daar om aan U aanbidding te bring. Vra dat U ons genade gee om so te leef, dat ons wel krone eendag sal wen. Amen. Moenie afsit net die skrif vergeet. Openbaring 3 vers 11. Kyk, ek kom gou. Hou vas wat jy het, sodat niemand jou kroon kan neem. Hou vas wat jy het, sodat niemand jou kroon kan neem. Openbaring 3 vers 11. Baie dankie.